Ek is in Joburg. Ek is 'n bendelid van die 28s. Die tyd wat ek by die nommer gekom het, toe die nommer nog bestaan. Nou vir my is dit so belangrik om die mense in Suid-Afrika te laat weet, tot hulle hoop hulle kinders kan waarsku, dat om 'n bendelid te wees is nie lekker nie. Want dit het gebring met my hartseer verdriet. Dat ek besluit in die tyd wat ek buite kom, vir die hele 18 jaar toe die man aan my daar gesit het. Ek het die tyd het sulke dinge gedinge, maar die tyd wat ek buite kom, toe ek besef, om misdaad te pleeg het my nerings gebring. Om mense te belieg het my nerings gebring. Van 67 af aankom die tronk. Soos ons uitkom, elke keer nie een maand buiten, nie twee maande buiten, ons gaat beter. Nou, die dinge maak verskil vandag. Daarom kan jy dan vandag so zwaar. Daar is die liewe buiten, wat ons kan sê nie. Daarom weet Turner, Akimele, wat nou verskyn het in die voice. Hoekom het hulle genoem, hulle weer terug tronk toe? Omdat hulle lei, hulle kan jy zwaar. Ek kan nie hardloop na familie toe nie, want ek het myself oud gemaakt in misdaad. Geraak het, in die tyd wat ek my straf uitgedien het, het ek niks geleen nie. Vir die hele 18 jaar, 2 maanden as ek deegebring, het ek niks geleen nie. Ek wil die ambag vat, ek wil die kerk gaan nie, ek wil die gehoorzaam wisie. Meerder van ons wat sê, hy behoort die 26, hy behoort die 27, hy behoort die 28. Die ding wat hulle gemaakt het om benders te stig buiten, hulle het dan nou meer gevaarlike ding gedoen. Enigeen van ons, wat sê, hy is een bende. Ons het moest wette gekreem. Maar nou gee hulle die klein klongen gang om mense dood te skiet. Nou, wat is dit? Ons is 27 mense in die kamer, daar is nie een draadloos dit. Met die vorige jare nie. Ons een oefening wat ons kry, een uur vir die heel dag, dan word die weer toegesleed. Ons het beklei vir voorrechte.